Elke persoon van ons, maak nie saak ryk, arm, wat jou beroep is, kunstenaar, besigheid, gewone persoon op straat, elke persoon sal uitdagings in die lewe ervaar. Dis een garantie wat ons het. Ons sal nooit op 'n plek kom waar alles vlot verloop, waar alles perfek is nie. Want onthou, jy kan nie binne jou gemaksone groei nie. So die lewe, hierdie uitdagings, moet dit nie sien as straf of oordeel of dis negatief nie. Ja, in die fisiese is dit absoluut negatief, maar dit is geleenthede waar ons kan groei. En dit hang af hoe ons 'n verstaan het van hoe hierdie vaste lewensbeginsels werk. Nou onthou weer, as 'n uitdaging in die fisiese kom, is dit beslis nie lekker nie. Maar daar is 'n emosionele kant. En dit is waar ek en jy kies hoe ons in daai negatiewe situasie gaan dink, hoe ons gaan reageer en waarop ons gaan fokus. Want dit kan ons help om net anders deur dit te gaan, om 'n ander belewenis te hê. En dis hoekom ek sê weer, elkeen het 'n ander uitdaging. Party is finansiëel, party is in verhoudings, party in gesondheid. Onthou net, as jy vanoggend gehoor het jy het kanker, in die fisiese is dit beslis nie lekker nie. Dis onaangenaam. Maar jy kan nou niks daaraan doen nie. Dit is die diagnose. En jy stap die pad saam met die dokters en wat ook al. Maar jy het 'n keuse waarop jy gaan fokus. As jy heeltyd, ek noem dit altyd, daai baadjie aantrek, dis nou wie ek is, o, ek het dit, en jy sit in vrees vasgevang. Wat 'n natuurlike reaksie is, ek verstaan dit. Maar as jy heeltyd vir almal vertel en praat, en jy sien al net hoor die negatief, dan versterk jy daai diagnose. Ek sê weer, gesondheid is in ons. En ja, almal is nie ewe sterk in die denke om dit reg te kan hanteer nie, maar dis niks negatiefs vir jou nie. Ek sê net, kom ons begin iewers om te besef, okay, dis nie die fisiese, ek aanvaar dit, ek kan nou niks aan doen nie, maar ek kies om in die positiewe te gaan in my denke, om te kyk wat is die prentjie in die storie wat ek sien, hoe sien ek my genesing, hoe sien ek my as klaar gesond, ongeag wat die fisiese diagnose en simptome is. En kyk hoeveel as moontlik jy daarop kan fokus, in dankbaarheid. En dis die resep, wil ek amper sê, vir elke persoon, ongeag wat sy uitdaging jy het. In die fisiese, as jy iets aan kan doen, doen dit. En kry dit agter die rug. En kry jou denke dadelik weer op die prentjie wat jy graag wil hê. En dis hoekom in elke situasie moet jy vir jouself vra, wat kan ek hier aan doen? As jy niks kan doen nie, dan aanvaar jy dit. Ons sal môre daarna kyk. Maar kry daai prentjie van die oplossing, die deurbraak wat jy graag wil hê, en stap daarin met dankbaarheid en die gevoel asof dit reeds so is. En dis iets wat ons moet inoefen en inoefen. En ek sê vir jou, dit gaan 'n verskil maak.